Kyk asseblief vir my op bladsy 189, dis aan die onderkant, dis waar ons nou besig, ekskuus nie, 188, dis waar ons nou besig is. Goed, so waarna ons nou kyk, is hoe om die asse te verander. So hierdie as langs die kant. Ek wil eintlik net ander data gebruik, so gee my een oomblik, dink dis die ene wat ek wil gebruik. Dis hy, yes. Okay, so, kom ons kyk gou na 'n voorbeeld. Ek wil hierdie data, ek wil die nommers hier langs die kant verander, want, kom ons sê Toyota het nou nie gewys nie. Kom ons sê ek gaan select data, ek gaan nou Toyota aantik dat hy nie wys nie. Okay. Dan is dit actually super dat die grafiek nog begin by 0 en eindig by 10 miljoen. Want dan kan ons nou maar net sowel hier by 6 of 7 miljoen eindig, want hierdie 3 is baie laer. Sien jy? Okay. So ek kan die grafiek se getalle hier aan die kant verander. So dit is die as se getalle. So mens right-klik net op die as en dan sê jy format axis. En dan kan jy gaan sê, ek wil die axis, so nou is ek hierso by die enetjie wat lyk soos 'n grafiek, kolomgrafiek. Dan kan ek die axis se minimum en maximum bounds gaan edit. Kom ons sê ek wil die maximum bound 7 miljoen maak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daar sê, dit lyk nou al klaar baie beter, sien jy? So nou het hy die getalle hier langs die kant verander. Goed. Nou, dis moontlik dat ek op dalk wil verander, elke hoeveel getalle moet daar hierso 'n nommer staan. So dit is die skaal, of die eenhede. Kom ons sê, ek wil net hê elke 2 miljoen moet daar actually 'n getal hierso staan. Dan kan ek die major units verander na 2 miljoen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So nou begin hy outomaties op minus 1 miljoen, omdat ek hom op 2 miljoen eenhede gesit het. Okay. Nou, die eenhede gaan saam met die gridlines. Kom ons sit gou gridlines aan, dan wys ek jou gou hoe werk dit. So, ek het nou primary major aangesit, mens kan dit nog nie sien nie, ek gaan dit gou format, dat jy dit kan sien. Ek gaan die major gridlines daarso so aansit, en ek gaan minor gridlines ook aansit, dat jy kan sien wat gaan vir wat. Die minor gridlines gaan ek oranje maak. Dis sy. Okay. So, as ons teruggaan, ek klik weer op die nommers op die as, en ek werk hierso op die kolom icon. Ek werk op die axis options. So, die minimum en die maximum bounds beheer waar begin hy en waar eindig hy. Maar die units, die major en die minor units, werk saam met die gridlines, as ook die nommers op die kant. So, die major units het nou verander, dat daar elke 2 miljoen 'n getal hierso staan, en dit is waar die blou lyntjies nou is, omdat dit die major gridlines is. As ek die minor gridlines verander, kom ons sê, ek gaan die minor, kom ons reset hierdie, dan is dit 6 miljoen, dat is hy, nou is hy elke 2 miljoen. Kom ons sê, ek gaan die minor gridlines elke 500.000 maak. Dan gaan jy sien jy, hy gaan dan nou van 0 af, na 500.000, 1 miljoen, 1 miljoen en 'n half, 2 miljoen. So nou is daar net 3 minor gridlines tussenin. Sien jy, maar as die minor gridlines nie gewys het nie, sou mens actually nie eens 'n verskil gesien het as ek die minor units verander het nie. Okay. Goed, kom ons kyk wat kan 'n mens nog hierso verander. So dit was by die axis options. Tick marks, mens, dis baie moeilik om te sien, so jy moet nou mooi kyk. Kyk nou hierso. Okay, ek gaan hierdie moet select, anders kan ek nie hier werk aan hom nie. Kyk hierso, langs die blou lyntjies gaan ek nou vir die major tick marks aan die outside bysit. Sien jy, dis in oranje nou ook, vir een of ander rede, het hy tick marks bygesit. Daar so haal ek dit weg, daar so sit ek dit by. Sien jy, hy's in oranje, so fyn, jy moet mooi kyk. Kyk jy sien, dis hier so reg langs die nommertjie, langs die blou lyntjie.
Het hy so 'n klein lyntjie bygesit. OK. Goed. Dit hang af van die kleurskema, partykeer is dit duideliker. Goed. Die labels het ek nog nie regtig, hierdie ene werk nie lekker om 'n verskil vir jou te kan sien nie, maar dis waar jy die label se position kan verander. Die number is een wat mense nogal baie gebruik. Ek kan hierdie verander dat dit byvoorbeeld currency is, maar met geen desimale nie. Dan haal hy die desimale weg. Dit lyk al klaar beter. Of 'n ander opsie sou wees om dit te verander na general toe, dan wys hy net die getalle en dan kan ek dit gaan stel dat die display units actually in millions is. En dan wys hy vir my dis 2 miljoen, 4 miljoen, 6 miljoen. Dit lyk interesting, né? Okay. So mens kan hierdie baie edit. En die laaste ding wat mens kan doen wat nogal cool is, jy kan actually die values in reverse order wys. Dan is die hele grafiek op sy kop. Dan is die horizontal axis daarbo. Okay. Onthou ook, jy kan enige van hierdie labels se rigting verander. Hierso by die size and properties, hierso. Of jy kan dit gaan verander sommer hierso op die home tab as jy dit byvoorbeeld in 'n snaakse rigting wil draai. Okay. Goed, so quick recap. As jy wil verander aan die as, klik jy stap 1 op die as. Okay, as jy actually die eenhede wil verander of sê waar moet hy begin of eindig. Dan kan jy gaan klik op, jy kan hom hierso sê right click format axis. Anders moet jy self gaan klik op die enetjie wat lyk soos 'n grafiek. Die minimum en die maximum beheer waar begin en waar eindig hy. En die units, die major units beheer waar gaan hy die nommertjies wys. En die minor units wys vir jou waar gaan hy die minor grid lines wys. Okay. Spring asseblief dan vir my in met aktiwiteit 3 op bladsy 189. Jy kan kyk gerus, baie keer as jy daai units net reset, dan lyk 'n grafiek ook sommer dadelik beter as jy die grafiek probeer fix. Okay.